Hallo Rikus. Goed met jou. Baie goed, man. Hoe was jou week? Jessie, baie lekker Ken gewees, jy hoor. die groet? Nee. Dis nice, hè? Ja, dis nogal seksueel. Hulle kan dit nie sien nie. Ja. So dis hoe ons op skool gegroet het. O, so jy kielie die ou net aan die binnekant. Presies Sien wat. maar- Dis nie wat ek nou gedoen het nie. Dit nou ja. Sorry, hy het net 'n snollie aan my hand afgevee. Hoorie, Ja, dankie interessante vir dit. ding sien ek die week. Ja. So jou droëwors. Ja. Ja, gaan aan. Hulle is besig om sy garage te renovate. En nou hang hy dit gewoonlik mos maar in die garage. Toe het hy dit nou uitgehaal. En toe kyk hy in sy huis, al waar hy nou 'n plek kry waar hy dink dit sal nou nice hang en droog word, is in sy toilet. Nee. So nou weet ek nie, ek wil asseblief nie weer by jou droëwors. Nee, ek bring vir ons volgende week Nee. gaan ek hier op die tafel vir ons 'n lekker bakkie droëwors neersit. Kan ek jou sê, miskien is dit die geheime wapen. Onthou, daai toilet word nie gebruik eintlik Jy in lieg, ons huis. Phyllis het hom gister gebruik. Hy het vir my foto gestuur. Ja, ek is so net vuile sit en poef daar. Maar Maar hy is 'n baie gesonde ou. So, maar ek wil asseblief nooit weer by jou droëwors kry. nee, ek kan Maar van jou hele huis. Jy het 'n kom ons breek bietjie. Jy het 'n groot huis. Sê bietjie vir die mense. Hy sê so ek met die vloeroppervlak is 1700 squares. Ek meen dis average, maar ek meen van al die plekke het jy nou gevoel. Ja, die Dit toilet. is daar, die Maar goed net moet daar. uit die pad uit my foon lui. Antwoord maar. Maar gou, ek kan gewis dit. Dis ons borg, hoor. Praat gou Van met hom. CFIO Mobility te, daar sit hulle neer. Ons Ek dink hulle wou nou net bel. sê hulle gaan ons nie meer borg nie. O, dit is eintlik vir ons tak wat ons moet adverteer Maar praat vandag, gou met hoor. hulle. Intussen Ja, sal kyk gou. Hoorie, ons dit net laat ons gas weet. Ons is baie professioneel, hoor. Hou net gou vinnig aan. Laat ek gou met hom praat dan. Ag, daar sit hy. O, daar sit hy neer. Ek meen, hoe moet ons nou weet wat se tak om te adverteer vandag? Okay. Maar in elk Anyways, Rikus, maar ja, ek op daai noot, so ek sê jy laat weet hoe die droëwors uitgekom het. Dit behoort seker môre reg te wees. geval. Hoorie, het jy gedrink die week? Ag, dankie dat jy vra, hoor. Wat is vandag? Woens. Se dag is wie die Hoorie, tyd vlieg hom nou jy het so verby. gewig ook verloor. Ja, baie dankie, hoor. Ek oefen verskriklik hard en dis omdat ek nie meer regtig drink nie. Ek drink baie baie minder. Maar ek het nogal gedrink hierdie week. Ek het ja, Saterdag aand was mos die bulle het gespeel. Ja, dit was great. Jesus, baie geluk met jou span, hoor. Dankie, my Regtig vriend. baie trots op die bulle. Dis jammer dat die Stormers dit nie kon deurgetrek het nie. So final is nou Bulle en Leinster. Ja, daar in is dit Croke Stadium. Croke. Ja, dis in Welkom. So hulle speel in Welkom Croke Stadium. Maar Ja, stadium. Hoor jy, gaan jy niks oor my gewig sê nie. Ekskuus, ek vis eintlik vir komplimente. Dis Ek het al eintlik- hoekom jy vir my Ek sê. het eintlik gelieg, jy het nie gewig verloor nie, maar ek met So, die sorry, ek wou vir jou sê, hoor jy het hom dik geword, hè? Jy het hom lekker nie, ek lieg, hoorie. Jy lyk regtig flippig goed. Dankie. Ek is so trots op jou. Dankie, my vriend. As jy nie raak jy nie honger nie, want jy eet moer min. Ja, wel, dit is hoe mens gewig verloor. Beweeg meer, eet minder. Ek meen dis die resep. Kan ek jou sê wat flush jou system? Die Ek gaan so heel 'n boek beste. uitbring. Leandi Durant het mos gemaklik in jou eie lyf. Ek gaan boek uitbring, beweeg meer, eet minder. So 'n Eet boek. minder, skyt meer. Ja, kan ek jou sê wat flush jou stelsel? As jy nou wil kom op 'n punt wat jy jou stelsel gaan mooi flush. Dan eet jy daai droëwors wat ek gehang het in die kakhuis. Dis ook waar. Rikkie, gou vinnige vraag vir jou. Glo jy nogal aan love? Kersvader. Ja, glo jy aan Kersvader? Glo jy in love at first sight? Ja. Ja. Ek weet waartoe beweeg ons hier so. Ja. So, Okay. die eerste keer wat ek ons gas gesien het, was by in die bos gewees. En ek kon fisies nie Jy mag cope nog wat nie ek lag sien. nie. Ja. Ek mag nog nie lag nie. Ek kon fisies nie glo dat mens so 'n mooi mens kry soos wat ek daar gesien het. Ek meen dit was soos asof dit en daar's baie mense, jy weet mos daar by die VIP area, daar by die kuier area daarbo. En dis asof daar 'n spotlight net oor haar was toe ek daar instap. En sy vang my oog en toe obviously gaan klap ek gou 'n paar shootertjies om guts te kry. Ek het hierdie vir my vrou ook vertel, dit sê ek daarvan. Om guts te kry om met haar te gaan praat en het ek die lekkerste aand van my lewe gehad. Saam met haar gekuier. Ek het nie 'n woord vir haar gesê, ek was net op my senuwees. Maar ek het net daar by haar gestaan in haar vicinity. Wel, ek moet nou vir jou sê, ek het haar nou vir die eerste keer vanoggend gesien. Ek moet En jy vir jou stem sê, saam. Hoorie. Nee. Kyk, ons het nou al mooi gaste op die program gehad. Maar Jy weet, Naas Botha, Kobus Wiese, daai man. Maar Wat lag jy? Maar hierdie ene Maar van die koek. Ek moet vir jou sê, dit is die mooiste gas wat ons al gehad het En ek op hierdie hoor toe nou die dag, hoor ek haar favoriteste term sê ding is "where kakaman". Regtig? Okay. Hallo, Kate. Okay, Hallo julle. Verdedig jouself. What a introduction. Is daai waar? Okay, afgesien. Ek weet jy is, dit was 'n baie lekker aand wat ek saam Ek met jou dink die gehad een van ons kan enigstens veel onthou van het. Ek daai. kan onthou, ek kan alles Seker. onthou. Is dit waar Where Kakaman gekom? Nee, dit is Nee, nie. dit is nie. Okay. Wait, Waar kyk, kom dit man, vandaan? Radio Rap sê, soos Jonathan is Jonathan, hè? Ja. Ja. Hy het dit lank terug gesê. O ja. Maar ek en Joannie Swiegelaar, Marley van der Merwe en Michelle Norkie, wel, sy is nou nie meer Norkie nie, maar ja, Michelle, ons het Iron Man toe gery. En oh, hier is, ag Nee, weet jy? Ag nee. Onthou, dit is 'n baie is 'n Nee, 100%, Die hier gaan spasie, ek kan ons. oor enigiets praat. Dankie, hoor. ek voel so veilig hier so, Ja, dankie jy julle. voel veilig. Maar toe het ons Iron Man toe gery en dit was eintlik net soos, ja, Annie was besig om 'n baie soos intieme dit was 'n baie intieme gesprek gewees en dit was net soos, jy weet, soos 'n heartfelt conversation en ek weet nie, die oomblik was net reg en toe ons stop by die garage terwyl sy besig was om hierdie heartfelt conversation te hê, toe vra ek net "Where kyk man" terwyl ons sy sê, "Are you kidding me?" Soos ek verduidelik, ek vertel hierdie mooiste storie en dan kom Sy jy met maak hart oop Sy met maak jou. hart oop en toe van daar af, toe is dit soos, nou is dit soos "Where kyk man, where sit a man, where soos act a man." So ja, toe hardloop Hoor het nou iets, met dit. as Maar jy ja, voel in where die episode, kyk a man. mooi kyk 'n man hierso. Is hier Wel, asseblief, duidelik in hoor. jou toilet wanneer jy droewors eet. Where Kakaman, daar waar die droewors Daar waar die hang. droewors hang. Ja, where droewors a man. Ek is so spyt die droewors nog nie reg hier, dan kon ek vir jou ook laat proe. Weet jy, ek is okay, soos So die droewors is lekker, mense bek stink net so bietjie na die tyd, ja. Daai is amazing. Sure. Dit is disgusting, okay, sorry. Daai is Hoorie, maar hoe lekker is dit nie dat jy hier is? En ek is so bly ek het jou ook ontmoet. Is lekker. Het julle Wat 'n gesoen groet voorreg. vanoggend? Ek Ons het, het, ek het, ja. ja. Jy moet Jy elke Mos soos gas die wat ou hier dae, is. verstaan. Dis mos Ja, so dit mense is. doen. Hy is Jy lek baie eers old jou lippe mooi af, Ja. om seker te maak sy droog en So dan ek het die gaan hele jy in. naweek het ons geshow in Letsitele en ek het die heeltyd vir Minkie, maar ons ken mekaar baie jare. Het ek haar heeltyd aspris gesoen groet, maar soos 3, 4 keer 'n dag. Ek groet haar die oggend. Hallo, môre Sy Minkie. het ge-MC daar. Groet ek haar weer later, maar dan ek sorg dat almal kyk ook nou, jy weet. As dit nou so 4, 5 keer 'n dag gesoen groet. Jy krap in my slaai daar, hoor. Ja, ek wou sê, is julle nie Ons gewoonlik? twee is saam eintlik. Nee, ek het vir haar boodskap gestuur en gesê gee vir Rikus 'n mooi vet soen as jy hom sien. Ek het nie bedoel 10 keer. Daar's 'n foto, ons kan hom opsit as jy wil, hoor. Henry, bring gou daai foto op waar hulle soen. Daai is wel nie op die lippe nie. Ja. Unfortunately, skie, sorry. Ja. Mis jy uit? Ek vertel gou vir ons vinnig binne jy het, hoe oud jy nou? Hoe oud, as ek mag vra. Is dit 'n persoonlike vraag? En hoeveel Nee, dit is en nie. die reken nou hoeveel weeg jy? Ja, asseblief. Aangesien ons nou so baie oor gewig praat hier. Ons gaste so goed as moontlik leer ken. Jessie. Hoe oud? Ek is 33. Ja. Ah. Ja. 33. Yes, maar jy lyk baie baie jonger, maar eerlik nou. Dankie. Jy lyk nie 33. Ek het Jenny en ek sweer nou ek gedink jy gaan sê 27, 28. Ag, great. Ons gaan maar met dit. Ek is 27, julle. Ja, jy 27. Okay, Ek is 33. 27. Ons is mal oor komplimente gee, hoor. Ek love it. Dit mens voel goed as jy hier so sit. Hoor jy, jou eerste groot rol was, jy moet nou myself as ek verkeerd is, bietjie ek wil gaan research doen oor jou, want daai aand, soos jy sê, ons kan nie baie onthou nie, Ja, en ek ons het kon nie jou veel. En ek het ook nie regtig gepraat oor jou, ek het meer oor my gepraat daai aand, onthou. Ja. Maar oor Die my. foto's is ook meer op jou gefokus. Jy is so geblur in die agtergrond Ek is net so hier. met al die fotootjies. Was jou groot rol wie gekry het was getroud met rugby? Erfsondes. Erfsondes. Ja, dit was my eerste Okay. rol gewees in 2017. Okay. 2017. Ja, Jy ek nie gaan swat. Ja, ek het musiekteater geswat eintlik. Vragtig. What? Ja. Okay, Jy nice. sing. Ja, as ek regtig lus is. Wil jy gou vir ons? Hoor jy, jy wil wat? jy nie vir ons Nee. ietsie sing nie? Bietjie. So elke gas moet aan die einde dan Nee, gaan moenie Rikus eers begin nie. gitaar. Nee, Kyk, jy ons moet, nee, hoor. Dat jy vir ons 'n liedjie. So Dis maak jy lyk. daar's 'n keuse. Of jy sing iets of ons soen groet. Ons soen Op die groet. einde. Ons soen, want ons het ons nou klaar. Verstaan jy? So, dit gaan nou nie moeilik wees nie. So daai slag getik. Daai Klaar boksie getik is ons, klaar. ja, verstaan, ons doen hom andersom vandag. Ons soen groet eers en dan Soen gaan ons groet. aan met die- Okay, En dan is maar dit klaar. musiekteater. Ja, dis interessant. So ek het Okay. musiekteater geswat en toe direk nadat ek geswat het teater gaan doen en toe het ek in die acting in beweeg. Nie gedink, want ek het glad nie enigsins soos goed geswat. Met TV, ons is TV of al daai tipe goeders nie. Was dit nie die plan gewees Nee, om glad nie. in TV acting in te gaan nie? Obviously ek dink dit is maar waar mens mik maar vir dit, maar jy weet nooit of dit soos gaan realiseer nie. O, ja. So ek wou net drama gaan swat het, maar toe die vrou by wie ek gaan swat het vir my gesê ek moet musiekteater doen, want ek love dans en ek Nee, love want jy sing mooi. Dis dit. Maar toe ja, toe het ek musiekteater geswat en ek het gedink dis wat ek gaan doen en toe het ek net teater gedoen en gegaan vir 'n audisie en toe is ek in die TV-bedryf en direk daarna. Dis presies, wel, nou 10 jaar. En like jy dit nou? Is dit vir jou Love lekker? Is dit vir jou it. lekkerder as om sê nou maar doen jy nog steeds teaterwerk? Nee, ek het nog nooit musiekteater gedoen No nadat ek geswat way. het nie. Ja. Maar Maar jy weer geswat het jy toe nooit eintlik ingegaan eintlik nie. Maar wil jy? Nee. Jy sal Ek seker dit wil. love. Ja. Ja nee, ek sal verseker dit wil dit probeer. Pursue. Verseker. Ja, maar is dit vir jou lekker nou? Is dit vir jou lekker TV? Ek geniet dit verskriklik baie. Ek voel baie geseën, want ek het nog net goeie ervarings gehad. Soos ek het nog nie enigsins gevoel ek wil dit nie doen nie. So ja, nee, ek love it. En jy's tans nog in Binnelanders, né? Yes. Ja. Lekker. Die auntie gaan aan daar, hoor. As jy Sy maak mense gesond. Kom ek sê vir jou, as jy ooit waai daar, dan gaan ek ophou kyk. Ja, ek ook. Asseblief doen. Nee, ek staak. Dan gaan ek ook. So jy's dokter Ek's klaar, Nicolette's weg. Dokter Nicolet, né? Yes. Wat jou van? Norkie. Ja. Dankie. So ek gaan op die maand, dan kyk ek dit, dan forward ek net tot waar jy op is. As jy af is, forward ek weer. Ja. Ja. So hy weet presies wat in jou storie aangaan, maar hy weet nie wat die Ek res weet van niks. binneland is. Ja. Ja. So jy weet nie eers wie die akteurs of enigiemand is Nee. of so. Love it. Wil jy bietjie die bal vas? Ja, gee die bal vir my. Ons gaan ons hierdie bal weggee. Ons moet. Vir my. So ons gee vir elke gas 'n bal. Jessie. Ja, 'n versekerbal. Ja. Kan julle daarop teken dat ek dit ook kan raam? Ja, Rieke sal hom vir jou teken, hoor. Thanks. Rieke en Henry, dis nou Henry se laaste dag. Ja, ons het nou vir Blommie aangestel. Blommie. Moet ons vir die mense Welkom. wys hoe lyk Blommie Wil of nog ek nie nou gesig nie? op kamera sit hier? Moet ons volgende keer Blommie. Ek dink sy moet kom lag. Blommie se eerste dag gaan bedank sy môre. Ja, Not it. Ek kan ook met hierdie twee werk nie. As jy 'n dokter speel, ek het altyd gedink daai tyd, wat was daai storie, daai bekende storie ER? Was dit ER? Ja, maar daar's baie. Nee, maar dis baie, maar wat was daai bekende een nou toe ons bietjie jonger was? Ja. Was dit Grey's Anatomy? Dan het ek altyd gedink, ek meen van dit is jy moet tog 'n bietjie kennis hê van om 'n dokter te wees. Ek meen jy operasie, dit is maar alles scripted, maar ek meen byvoorbeeld moes jy gegaan het vir bietjie Training. soos vir training. Doen julle dit of nie? So wanneer daar groot ongevalle tonele is, dan sal daar soos Iemand help, want ek onthou die hartoorplanting wat jy gedoen het een Hoe keer is op dit? Kan jy dit? binneland. Nee, my waartoe ek eintlik wil gaan is Rikus het moerlang terug 'n prostaattoets gehad. So sal jy byvoorbeeld 'n Doen julle dit prostaattoets nog? kan doen. So met die glove. Henry kry Dit hang maar af. Ek weet nie. Persoon. Ja, want hy is nou, ek weet hoe oud jy nou, Rikus? Ja, jy gaan moet hoes. Ek is Jy gaan moet hoes. Maar dis hoe Ons hulle kan dit met my gou-gou toets. gedoen Wil jy dit nou Nee, doen? doen dit gou vinnig, dan rus gou net daar. Kom hoes gou. Ek gaan nou so hurk, dan gaan ek my enkel so uitskuif laat hy lekker oopmaak. Nee, is dit hoe mense dit doen? My hakke, ek gaan my hakke so maak. Yes. So dit is mos hierdie is mos die move. So, ja, van agter af en dan hoes. Lyk my julle gaan die dokters moet gaan wys hoe om dit te doen. Dis wat ek nou dink. Dus hulle moet julle Nee, inkry. maar hoor nou hier, toe ek dit gedoen het, die eerste keer was ek 40, toe gaan ek. Toe, nou ek en Teens Jordaan het dieselfde dokter gehad, maar toe is dit my eerste besoek aan hom, nê? Nee? Okay. En toe doen hy nou daai toets en hy obviously ken hy my en hy sê vir my nog voor die tyd, kyk my laaitjies, ons luister net harde kole as ons jag en nou wys hy Hy's my 'n fan van Rikus. en hy doen Die die ou wat toets jou en toe ons gaan- daar opstaan, toe is dit so stil. Toe dog ek moet seker nou iets sê, toe sê ek vir hom, dokter, ek is jammer dat ons nou so moes ontmoet. Ag nee. Nou verstaan julle hoe voel dit vir ons wanneer ons nou ginekoloog toe gaan en ons moet daar lê en hulle chat met jou oor soos, "Oh, jy sien hoe gaan dit in binnelanders?" en jy soos, Dis presies dit. Ja. Jy hoef nie nou sulke vrae te Nee. vra nie. Dis okay. Dis presies dit. So om vir 'n prostaattoets vir 'n man te gaan is eintlik maar soos 'n papsmeer. Ja. Nee, Dis presies julle dieselfde. papsmeer. Maar ja, dit lyk my of julle die tegniek, julle het dit down to the T, hoor. Julle Nee, moet wel, die Rikus mense het my gaan wys geleer, hoe want hy is nou al deur dit. Ek het nog nie vir so toets. Toets julle gegaan nie. Ek's mekaar? nog nie, ons gaan mekaar begin toets, ja. Ja. Ons moet Beautiful. eintlik vir dokter Jannie Du Plessis inkry. Dan kan hy vir ons op die show op Twak praat 'n prostaattoets doen. Ja, wys Ons bietjie kan vir die ja, manne. dan, maar dan moet Henry inkom vir daai episode. Ja, laat Henry vir ons. Hy is van die guinea pig Ja, vir laat ons. Ja, om Shame. jammer te sê. Vir alles. Hoorie, kyk, een ding wat ek nogal gedink het van julle het dan verskriklike lang ure wat julle werk. So ek kom partykeer op 'n Vrydag aand, ons skiet by die selfde studio. Ja, ja. Né, nee, so Tox and Chops en Twak Praat. Dan kom ek daar 7 uur, dan is julle nog aan die shoot op 'n Vrydag. Ek weet, kry dit mens nie bietjie onder nie? Ag, dit hang maar af. Dis actually lekker ure. So dit hang maar net af van wat se storielyn jy is, of jy in die A, B of C storielyn is. So as jy in die A storielyn is, dan is dit hektiek. Dis soos die ure is nogals erg. Dis 7 tot 7 of 7 tot half 8 soms. En dan gaan jy huis en dan moet jy nog woorde leer vir die volgende dag ook. So dis eintlik maar soos 'n 7 tot 10. Weet jy, dis eintlik, want dis is 'n onderwyspos wat jy basies het. Dis Die lang onderwysers ure. werk daai ure en dan moet hulle buitemuurs gee, dan moet hulle gaan voorberei vir die volgende dag. Maar kry dit nie dit een? Ja, so dit raak bietjie hektiek soms, maar ek voel ook dis lekker, want wanneer 'n mens nie alles soos oordink nie en jy probeer nie act nie, soos wanneer jy so moeg is, dan Dan is dit die beste partykeer. Dan act jy die Ja, maar jy het lekkerste wanneer obviously mens so moeg is. aftye ook, So afdae. dan beweeg jy oor na die B storielyn toe, dan kry jy 'n bietjie meer af en dan jou C storielyn is 'n breeze. Jy gaan in vir soos een of twee tonele 'n week en O, dan is ek jy hoor soos die jou. res van die week af en dan is dit so Afhangende nou rustig. hoe die storie loop. So A beteken jy's baie Yes, dan is jy, dis een dan die van groot, ja, storielyn wat Maar is dit dan die beste akteurs wat hulle vat, wat deel is van die A storielyn? Nee, ek dink dit gaan oor Nee, die dit hang maar net storie. af, ja, wie O, in die storielyn is. Ja, want almal is maar goed Ja, dit daar, is hoor. swak. Almal is goed. Baie swak vraag. Almal is goed. Wie is jou gunsteling daarso? Wie is jou chommy? En Marley. Is jy en Marley is nogal close? Ja, Marley en Reinhard, ja. Nee. Nee, lawwe mense, hoor. Yes, Oulike ek mense. lag my dit. Maar almal, dis nie soos daar's nie een nie, soos jou Annie, almal het soos iets spesiaal wat jou net soos Ja, is so, ja. Jy love almal, almal werk so lekker Die saam acting daar. wêreld is eintlik 'n leuk, want julle is 'n lekker klomp mense. Soos elke keer as ek ook daar is, dit lyk fun. Ja, Jy dit weet? is baie fun. Sit baie van die akteurs nogal liever 'n rookie daar. O, hulle geniet hom. Jy Maar nou is rook dit nie, nou is hè? dit 'n vibe, maar ja. Dis 'n vibe nou, ja. Maar nee, ek het opgehou. Het Ja. jy? Wil jy stoofie gehad het? Nee, weet jy, ek is okay, dankie. Ek, Ek is mense so dink bly jy nou al het seker. opgehou. Ek ken nie myself. Ek gaan Wat nie jy gehad? Mense dink nou al seker hulle borg ons hierdie, want ek bring hom by elke show uit. By elke, Hoe lank doen jy dit al? Ek is nou seker so 3 maande al op dit. Ek het gevape ook. O, is dit? Ek klaar met die vape, hoor. Okay. Soos baie, hierdie is baie gesonder Bietjie vir jou. Ek het nog Skrik en toe. net gerook in my hele lewe, nog nooit iets, ek rook net. So, Rikus het op 9 begin rook. En hy rook nou in Rustenburg. Ja, ek was 'n swak baba eintlik maar. Nee, is Swak Ek het op 3 maande eers begin loop. Ja, Op 3 maande. op 3 maande eers. Swak baba. Dis daai is 'n swak baba, hoor. Ek wil jou nou vra van waar af kom jy? So waar is jy gebore? Waar? Ek is gebore in Krugersdorp. O ja. Dorp. West is best. Ja, Devilsdorp. En nee, dit is nie. Dit was 'n lekker gewees. Wow. Waar was jy? Wat se skool was jy? Monas? Nee, ek was nie. Ek was daar gebore, maar toe trek ons aan die hof toe. Sannieshof. What? Ja. Weet jy wie kom ook van daar af? Wie? Sunny. Nee. Yes, het jy geweet? Anlia. Ek beloof jou op Eben. Anlia wat met Eben getrou. Eben se vrou is ook van daai area af ergens, hoor. Anlia. Ek sê jou. Sover ek weet. Ek kan nou Ek het verkeerd nie wees, dit Anlia. geweet nie. Maar ek dink jy kom ook half van daai omgewing af, Noordwes. Ek weet Leandi ook, sy is van Makwasi. Sy is van Makwasi. Ja. Ja. Maar ja, toe het ons Sannieshof toe getrek en ek was daar op laerskool, hoërskool en toe teruggekom om te swat. Sunny's Hof. Het jy het geniet daar? Yes. Het julle geboer of wat het julle Oh, daar ja, gemaak? Ja, Is ons is dit? op die plaas groot geword, geboer. Maar ja, dit was baie lekker. Ek sal dit vir niks verruil nie. Dit was so lekker om daar groot te word. Soos jy kon net wees en kind wees en stout wees, maar nie soos lelik stout Nee, krimineel stout Ja, nie. en ook soos almal ry rond met die bakkies. Kinders is soos 14, 15, die soos polisie weet jy's jonk. Hulle worry nie. Hulle weet jy kom van die plaas af, maar hulle weet soos Was jy in die koshuis? Nee. Nie koshuis nie. So Sannieshof het die lekkerste biltong shop tans. Ek Ek weet, beloof jou. Bert hulle Oh my word, dis lekker. Regtig? Ek en jy daar. Beter as Wolmaransstad se, ne? Ja, wel vir my. Is dit aan die linkerkant as jy Ja. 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 Jy was saam met my daar, man. Ons het gery Ek sit en dink nou, waar sit Sunny's Hof nou weer? Noordwes, né? Nee, wo? So jy ry M14, dan kry jy Bissies Vlei. Korrek. Wel, Ventersdorp, Bissies Vlei. Ja, maar dis nou 'n Sannieshof, verskriklike klein Delareyville. dorp, né? Baie klein. Ja, is Ek klein. weet hoeveel kinders was in die hoërskool gewees? 200. 200. Van graad 8 tot matriek. Nee. Wel ja, van graad 8 tot matriek. In laerskool dink ek was soos 400 gewees. Het julle bees geboer of mielies of wat? Mielies. Mielies, ja. Ja. En toe hoenders en toe. O, lekker. Is jou ma nog steeds aan Sunny's Hof? Ja, hulle het ook hiernatoe getrek. Toe ek matrikuleer het, toe het my stiefpa 'n besigheid hier begin en toe het ons teruggetrek. O, okay. En toe begin, waar het jy geswat by Michelle Aiden, dis 'n privaat skool gewees, dis 'n privaat klein. Klein skool gewees, maar ons het ons graad gedoen deur Trinity. So die mense van die Royal Shakespeare Company kom en dan kom gradeer hulle jou en dan Wow. So daai wat jy geswat het, so dis nie net sing nie, dis maar dans en sulke tipe van goed ook. Ja. Is die dance moves deesdae? Is dit? Dis tyd vir 'n dans move, Hoor ek? hoor. Gaan jy weer in die boste hierdie jaar? Gaan jy? Ek gaan, ja. Dan gaan Dan ons is ek dans daar. dan Rikus, dans ons gaan daar. jy? Ek is ook al, ja. Ja, Luister Rikus is die Donderdag aan daar, ek is die Saterdag aan daar. Beautiful. Nee, dan gaan ek gaan. So jy Ek kan sou nie, eerste- maar nou dat ek weet julle gaan daar wees, nou sal ek So jy gaan. kan eers met haar dans. Doen jy 'n teaterstuk daar of is dit binnelanders wat gaan? Nee, is net binnies wat gaan. O ja, hulle is elke jaar kind of, het ek gesien, daar's akteurs daar en goed wat iets doen Laas daar. jaar, ja, ons was daar laas jaar, maar die jaar voor dit was ons nie daar gewees nie. Maar wat doen julle dan daar as 'n binnelanderspan? Is dit maar net promotional Maar net tipe vir van? Kyk net, so hulle sal by die Kyk Net tent wees en dan soos goedjies doen saam met die gehoor. O, okay. Ja, wat is jou volle naam? Is dit net Kate? Net Kate. Nie Caitlin of Vragtig. Dis net ek. Ja. Kort en kragtig. Kate. Kate. Dis nou 'n mooi naam. Dis 'n flippend mooi naam, hoor. Dis regtig 'n Nou maar mooi naam. groetjies. Hoorie Kate, het jy sport gedoen op skool? Het jy 'n bietjie rugby gespeel? Ja, ek het rugby gespeel. Ja, wat gee my nek my weg. Nee, ek joke. Jy was 'n hakker. Ja, ek. My tannie, gespeel, toe ek ja. gebore was, het my tannie vir my ma gesê ek gaan rugby speel en ek onthou my nek is, ek het 'n sterk Eers nek. gestoei en toe het jy rugby, toe Yes, begin jy rugby, 100%. hè? Maar ek het karate gedoen. Het Maar jy vragtig? Ja, ek het gimnastiek gedoen, ek het karate gedoen. Ja, dit het 'n bietjie my groei. Beïnvloed? Ja, dit het Maar jy verseker. obviously netbal, hokkie, sulke goed. Ek het hokkie gespeel. Ek het my klere in hokkie gehad. Wat se klere? Het jy Noordwes? klere Noordwes aangehad klere. toe Ja, jy ek het hokkie klere gespeel? aangehad Dis toe dit ek wat hokkie gespeel het. Gelukkig, jessie. Ek dink as ek meer kykers getrek het as ek Sonder dalk klere dit, gesit het. ja. En Moes is dalk jy- dit gedoen en het. nou Show is nog nie klaar nie. Die hele Sannieshof. En tans, jy doen nou nie nou sulke sport nie, maar is jy lief vir sport? Kyk jy enige sport? Wat like Well, jy? ek kyk nie baie TV nie actually. Soos as daar rugby anders en soos my sussie hulle kyk, whatever, dan sal ek saam met hulle O, gaan en okay. goeders, maar Kyk jy baie TV nie? ek kyk nie regtig baie Wanneer kyk jy baie binnelanders? sport of TV nie. Ja, elke aand. Nee. Yes, ek kan net imagine. Nee, ek doen Jy nie. sal seker glad nie kyk. Nee, ek sal nou en dan soos kyk wanneer, want soos met onderhoude dan ons skiet dit soos 3, 4 maande vooruit. So net om gou-gou te recap en te kyk wat aangaan. O. Sal ek gou-gou net check soos partykeer. Maar is dit vir jou cringe om vir jouself te kyk nou? Of Dit nie? was in die begin, maar ek dink dit hoe gemakliker mens raak met jouself, hoe meer soos eerlik raak jy ook. So mens kan dit sien ook in jou spel. Leer jy as jy kyk, dan leer jy baie keer oor goedjies wat jy Baie. aangeleer het wat vir jou dink, "Oh nee, ja." Ja, en mens sien ook soos baie van jou manierismes as jy soos, "Daai is my ma." Ek sal baie keer dan check ek myself en sê ek soos, "Oeg nee, daai was Regtig? definitief nie, ja, ek kan nie goedjies sien Jou as jy soos, ma. ek moet ophou om dit te doen." Maar mens lag lekker daaroor. Ja, ja. Maar ja, ag nee, dis nou nie soos, ek weet nie, dis vreemd om vir jouself te kyk. Dis vreemd. Hoorie, Kate, sê gou vir my, hoekom is jy hier vandag? Wat wil jy vir ons vra? Ek meen, ek Ek weet verstaan. nie. Verloof raak, Rikus. Ja, Sy wil verloof raak. asseblief nee, ek wil nie. Nee, hoorie, ons is flippe dankbaar jy het gekom. Al die pad van Joburg afgery. Ja, Jessie, dis verskriklik, Hoekom hoor. bly jy in Joburg en nie in Pretoria nie? Is dit maar oor Die studio's binnelanders? is daar, is naby. ja. So is jy naby Randburg daai? Baie ja, in daai Linden. Ek is in Linden. So die studio's is in Fontainebleau. Ja, daar is altyd Dis Is mos dit vir ons studios is? Stark Studios. Stark Studios is mos. Is dit ons daar, area? Fontainebleau. Fontainebleau, ja. Fontainebleau. Ek het altyd, maar is dit maar Randburg? Ja. Dis Kind of, Randburg. Ja. Ja. So ek is so 10 minute van daar, was net makliker. Is net easy. As jy nou besluit jy is nou 'n dag wat jy klaar is met binnelanders, sal jy oorweeg om Pretoria toe te trek? Pretoria is lekker, hoor. Dis Is lekker hier, Vrek hoor. lekker in Is Pretoria. baie lekker. En al die mense is lekker en ons het baie goedjies om te doen hierso. Ja. Jy het so ruk terug het jy in Rian se musiekvideo gespeel. Yes. O, rarig, wat het jy? Ja. Wat in is hom? Kattebak. Kattebak. O, jy sien. Ja. Ah. Ja. Want daar was vir my 'n spaak ook gewees in die musiekvideo. O, en jy moet nou nie begin met goed hierso nie. Nee, Vir my- mens noem dit acting. Verstaan, dit moet believable Onthou, wees. Rian kan nie act nie, hoor. Rian kan nie Luister, act hy nie. sê Dit hy was kan nie vir act hom. nie, maar hy gooi, Hy kan hoor. hom actually. Hy doen. Was dit vir jou lekker daai gewees? Ja, maar dis lekker mense. Daar was 'n spaak Maar mens gewees, dink altyd soos heerlikheid. ja, ek weet jy. Mens, Melissa gaan my doodmaak. Nee, sy's glad nie Nee, sy kwaai is such a nie. nice Nee, mens. Ja. is nie. Jy stop. Maar ek kry sommer warm, jessie. Nee, ek hou nie van sulke So goed daar nie. was 'n spaak gewees. Nee, hou Nou, op, grappie, stop, grappie. glad Kyk, nie. daar was nie. Nee, dis snaaks want soos mens Professioneel. dink altyd ja, asseblief, kom nou, soos jy dit borg. Borg. Hulle kyk gelukkig hierdie show, die borge nie, hoor. Nee, Blommie. Hulle moet optel wanneer 'n mens bel. Maar ja, mens dink altyd soos, want in elk geval as 'n mens nou gaan soos, ja, dit is wat 'n mens wil doen eendag, dan dink jy alles is so glamorous en massive en groot en dan doen jy 'n music video en dit is soos gou-gou iemand met 'n kamera en dit sound en dan soos, en Ja, dan dis maar gooi soos hulle hom ons en dan- setup. Dis so easy, maar dis so lekker. Dis lekker, ja. Het Maak Erik dit hulle het daai baie, video baie geskiet, né? Ja. Erik en Tian. Ja. Ja. Ja, jy dink altyd jy nee, daai lighties, weet jy wat aangaan en dan kom daai musiekvideo uit, dan sit niks. Check Jy- net gou jy was hierso. ook daar, Ja, né? hy het ook ja, die Bietjie cover foto's geneem, foto's. Het jy nog foto's van Kate wat jy kan? Luister hier, stop hogging Maar that stuur shit. die Gee dit goed vir my. Stuur dit Dankie. aan. Yes, Hoorie, like it. Kate, ons het gou vinnige advertensiebreek. Hou net gevas. Laat ek het gehoor wat se tak ons moet bemark. Ja. Ja, vandag vir CFIO Mobility Toyota. Dis nou as hulle antwoord. Johan, antwoord. Jy hoor, julle twee kan nog gesels. Hoe kan hoor. ons Ja, ons is nou nog in die julle kan nog, program. ons is nog in die program. Laat ons net Hoorie, gou- kyk, sê gou vir my, hoe gaan dit verder met jou as mens? Nie as celebrity, as mens. Maar hoe gaan dit regtig met Hallo? Hoe gaan dit regtig met jou? Is jy okay? Ja, ek Dis moet sê, is hoor. dit soos gaan alles, ja, okay. Ons is okay by die Hoorie, maar jy huis. lyk mooi vandag, hoor. Ek wou dit nog vir jou gesê het. Baie dankie. Ja. En vir mense ook, jy ruik ook flippend lekker vandag. Henry, jy moet die inhou, Baie hoor. dankie. Moet dit nie uithaal nie. So jy weet, ons het nog nie een episode geëdit nie. Ek beloof, soos Daai is van crazy. episode Jy moet edit een dat die, want ons het twee kameras. Nee. Gordy, Edit hoe gaan in met die jou? sin Van Rikus, nog nooit- sorry man. Waar gaan julle? Hoorie, Gordon, ons is nou tans live op die show. So hierdie is nou die advertensie vir die nuwe tak wat ons het. Watse tak adverteer ons hierdie week? Ons is live nou, hoor. Hy sê hy gaan op sy rekenaar moet kyk. Watse tak sal julle aanbeveel moet ons? Ja, kies een. Bloemfontein. Nou maar kom ons gaan met Bloem. Ons het hulle ontmoet nou. Ons het hulle ontmoet. Ons het 'n twakpraat show gehad. Okay, Gordy, hoorie, ek moet gaan. Dit is nou baie onprofessioneel van ons, maar ons gaan gou Bloemfontein vat. Dankie vir alles, hoor. En dankie dat julle ons borg is. Ons waardeer dit moer so baie, hoor. Ja. Okay, Gordy, bye. CFIO Bloemfontein. Ja, CFIO Mobility Toyota Bloemfontein. Ons het hulle ontmoet nou die dag by ons twakpraat show. Onthou jy? Twakpraat ons die Grey Reunie show gedoen het. Manne, en hoorie, wat 'n klomp lekker manne. Dors, hoor. Hulle het daar gebly tot 3:30 die oggend. Daar was nie een Toyota verkoop daai volgende dag nie, want almal het babbelas gehad. Ja. Baie dankie dat julle ons borg. So, as jy die Vrystaat area is die enigste plek. Onthou, die nuwe Hilux kom nou uit, hoor? Hoorie, hy's klaar hier, hoor. Hoorie, maar jou hand, hoekom is jou hand so koud? Ja, ek sal my senuwees omdat Kate Hou hier so. is. Hou so. Ai. So, CFIO Mobility Toyota Bloemfontein, man, ons sê vir julle baie dankie. Goeie werk en dankie dat julle ons kom ondersteun het nou die aand. Dit was lekker. Ons het net so vinnig met julle gesels. Maar julle diens weet ons. As julle in Bloemfontein of in die Vrystaat bly, gaan maak 'n draai. Ek was al daar by hulle winkel. Dit is unbelievable, regtig. Gaan kyk dat jy 'n bietjie uitkom maar by hulle. Kry altyd die beste diens en pryse. Kate is op soek na 'n nuwe karborg, hoor. So Yes, dankie. CFIO Mobility Toyota, Gordon. Wil jy waai daar by my? Waar is jy nou? By Mahindra. Jy mag nie ander- Ja, ek is by Mahindra. Nee, ek. Nou eintlik 'n Ford Cortina, maar soos, Gaan jy weg daar by Uno? Wat is daai karretjies? Ja, Datsun. Ja. Sy gaan weg daar by Datsun. Yes. Kyk, maar jy is oop vir ander rolle, want ek weet dis baie keer dink mense as mens nou in 'n sepie speel, dan dink ander as daar nou miskien rolle opkom en hulle is op soek na 'n pragtige mooi blonde kop dame op 27-jarige ouderdom. Soek hulle, dink hulle, "Eers, maar sy is by Binnelanders, jy weet, sy gaan nie tyd hê nie." Is jy oop vir ander rolle? Ja, verseker. Nee. Nee, definitief. Is maar net moeilik by binnies, soos hulle gee nie om as 'n mens ander werk doen nie. Maar 'n mens moet 4 maande vooruit weet, want die skrywers, ek dink, skryf soos 4 tot 5 maande vooruit. Ja, ek kan net So dink. hulle moet weet wanneer of as jy moet uitgaan of nie. So dit is en met die Suid-Afrikaanse industrie weet jy 2 weke voordat jy met projek begin, so jy kan nie gaan, "Hey guys." Wat se agentskap is Check jy? By contractors. Contractors. Ja, by Terren en Carl en hulle. En nie net acting werkie, ek meen ons het nou gehoor jy kan dans. Jy kan Ja, ek sal sing. vir Toyota gaan op hulle stage daar wanneer hulle ook al hulle Hoorie, ek is môre aand hoeka daar by 'n funksie by Hy hulle, kort hoor. julle backup dansers. Ek doen. Met my MC. Ek my goed. drie persoonlikhede sal vir jou. Ek kort met my MC werk kort ek 'n danser. Yes, interpretive dancing. Jesus, hoe kry jy Soos dit? in plaas Wees? van soos vingertaal kan ek soos dans. Maar jy kan Muppets Ek ook uitbring, hoor. Nee, ek dink nie so nie. O nee, dink jy dit gaan werk? Ek dink ek moet net soos interpret wat soos is. Veral vir die Dans. dowe mense wat by die Ek show dink is. ja dat hulle kan Ja, saam laat hulle met jou weet sê, wat dat hulle kan Hammy voel. kan voel. Kan nie baie keer soos jy kan nie voel met lippe nie, jy kan voel met dans. Hoorie, want ons sal actually flip en lekker saam toer, ek en jy, Ek hoor. dink ook so. Met die dans. Ja, ek is nou nogal opgewonde vir die shows wat voor lê, hoor. Ek is nog So as jy Ekskuus regtig Minkie, sorry, jy's uit, girl. Minkie, Dit's klaar met dis jou. ongelukkig weg. Nee, so as jy regtig wil dans met die genuine saam met my toer. Ek sing vir 'n lewe, verstaan? Oh, So daar's okay. musiek betrokke, nie 'n afslaer. Jy kan nie sommer afslaer. Maar ons kan begin met hom. Hy kan die MC werk doen. Ek kan soos net stadig begin. dink. En dan soos wanneer hy jou introduce dan. Of wat Dan van al kom ons ek in met twakpraat shows wat nou nog voor lê, ons live Dalk hier twakpraat agter kan praat shows, is jy die hele tyd ons gas. Hoorie, ons doen live twakpraat shows, hoor. Yes, geweet? okay. Ja. Nee, ek het nie dit geweet nie. Nee, nou Wat weet jy hoe jy. min stel jy belange ons, Ek né? gee nie regtig om oor julle nie. Hierdie is blootstelling vir my. Dankie vir jou eerlikheid. Ek love it. Presenting werk, sê jy presenting werk aanvat. Wel, ek het nie regtig daarvan gehou nie, maar deesdae sal ek dit doen. Weet wat is die lekker ding van presenting werk? Jy kan 100% net jouself wees en ek hou van die mens wat jy is. Ja, maar die ding is Hou ook dis weird, want 'n mens weet nie regtig Wie jy is nie. Ek weet nie wie ek is nie. Ja, wie So ek is weet nie Kate wat ek regtig? Ja, wie is Kate? Ek dink ons moet deur die hele toer moet ons uitfigure wie ek is en dan moet ek 'n presenting show doen aan die einde van die live twak praat. Jy moet self eers gaan vind. Maar So ek gaan myself vind deur julle, verstaan jy? Sy broer Robbie het eendag vir my gesê hy het bietjie afgevat en hy wil homself eers vind en hy sê hy ry toe. Hier by die Witbank Highway N4 hy Witbank. So, hy sê hier kom 'n ou van voor af gestap. Hel, en die trekker wragtig, toe sit hy. Het homself gevat. Het homself gevind op die Witbank Highway. Hoeveel brandewyn het hy nou gehad? Het eers gedrink daai tyd. Heerlik. Weet jy net hoe mal is hy? Waar lê jy vanaand? Ja. Hoor jy, kyk nie jou drankgewoontes nog? Hoe gaan dit met die Nee, dit gaan baie goed. Daar's Is dit? geen alkohol in hierdie lyf van my. Wragtig? Nee, ag, ek drink nie regtig nie, soos daai is 'n uitsondering gewees. Daai aand. Ek was ook senuweeagtig om jou Om te my te sien. ontmoet. Ja. Toe het ek ook maar Ek onthou jy het nogal baie tequila gedrink daai aand. Ja, Weet jou ma jy drink? So nou en dan? weet presies wie ek is. My ma Nee. weet wie ek is. Jou ma weet wie jy is. Is daar Ek iemand weet by nie wie binneland wat ons as nog gas hier kan kry? Terwyl jy nou hier Wie is, sal wie jy sal jy aanbeveel? voorstel? Ja. Ja, Annie. Ons het al getry vir jou Annie, maar haar skedule is, maar sy is sy obviously kon op die ei storie die hele tyd. Sy is. Luister hier. Nee, sy wou nie kom nie. Ja. Luister nie kom nie. Marley ook. Julle gaan baie Marley lekker was met al hier. gepraat. Reinhard, het julle al vir Reinhard, het julle al vir Reinhard gehad? O, sy was nie. nog. O, Sorry. maar ja, Reinhard, Marley, Joanie. Reinhard Dink moet ons kry Julle om moet hier te vir wees. ja, julle moet Dink jy Reinhard. Ad? Oom Hans. Oom Hans. Verseker hoorie, gaan hy kom ek sit en dink hy gesels sal met hy's julle. mos 'n beesboer. Yes. Hoorie, wie wat was vir my die interessantste storie? Daar was mos 'n storie gewees in Binnelanders wat hy en Leandi was mos 'n koppel gewees. Sy was mos 'n Rus. Was sy nie? Nee. Wat is dit met jou Nee, en sy Russe vandag? Nee, sy was nie 'n Rus. Sorry, maar ek was laas seker 'n Aan. strip. Dit was net sy gewone wankies, Ivanka. Sy was net Ivanka. sy ja. Nou, Ivanka. Wankies, hy ken sommer die bynaam. Ja, wankies. Ja, Hy wankies. ken sommer die bynaam. Wankies. Is jy wankies en Ad se seun? Nee, maar sy was nie 'n Rus nie. Sy was 'n gewone. O, wie aan wie het ek nou gedink? Sorry, aan Angelique het 'n rol gespeel. Gerber. Ja, aan Sewende Laag. Want dis lank terug. Nee, daai is baie lank terug, hoor. Daai is nogal lank terug. Rus, was sy 'n Maar Rus? anyway, sy was 'n Rus. Ja. Ja. So ja, maar dis baie jare. Sy was 'n Ramp Rus vir 'n van Czech Rus. Republic af. Daai show is funny. Ja, so met my storie wat ek eintlik daai was vir my 'n vreemd, want hulle twee was mos 'n koppel gewees. Ja. En hulle moes gesoen het. Ja. Het jy al so 'n ongemaklike tipe van 'n rol gespeel wat jy Wel, mens dink Dis dit is nog steeds ongemaklik. acting, ek hoor maar dis jou. glad, dit is glad nie. Oor reg, soos jy Ek iemand het- moet soen. Ek het ook nee, Pla dis nie. regtig net werk. Dis nie eers vreemd nie. Maar vir die Dis man, so dink jy dis vir die man tegnies. ook werk? Ek weet nie hoe julle koppe werk nie. Ek dink nie enigiemand sal ooit weet hoe julle koppe werk nie. So, Wel, ons net sal jou julle sê. sal weet hoe Ons dit sal jou is. vertel, ja. Dis wat ek Hoe voel dit om vir Minkie te soen die hele tyd? Ja, is dit acting? Is dit acting? Hoe voel dit vir jou? Ek weet, hoe dink jy is dit vir Minkie en hoe is dit vir jou? Tegnies vir jou? Wel, ek weet nie wat in 'n vrou se kop aangaan. O, Kom ek sê precies, vir jou. exactly. So. So, ons weet ook nie. Maar nee, dit is nie. Soos ek was in 'n verhouding met, ek weet nie of weet julle wie is Dion Lots nie. Yes. Ook 'n ja. Ja, baie ek goeie weet. akteur. Dion, nee, ek dink nou aan Dion Coetzee. Nee, Lots. Dion Lots. Nee, ek weet wie se. Hoe oud is Okay. hy byvoorbeeld? Ek Maar Wel, hy's ons baie oud. ouer. Ek dink hy ja, hy's ja, hy's hy's ja, hy's 57 byvoorbeeld. ja, Okay. ek dink om en by, ongeveer min of daar. meer. Maar ja, ek was ook in 'n verhouding met hom, maar mens dink dit gaan vreemd wees, maar dis letterlik Dit net is nog 'n nie, dag ja. ontstel. Dit Maar is is nie eers weird nie. Ja, ek Nee. hoor jou. Maar ek meen, hoekom sal mens dan in acting ingaan? Ek meen, wat is die doel dan? Ja, wat is die daarvan? doel Van ja, dit? Ek Exactly. meen, daar is perks in elke bedryf en daai sien ek as 'n perk. Yes. Wys Wat gou 'n vir die ou het. mense sommer op jou hand as hy die kamera op jou kan sit. Hoe As ek nou as moes jy geact. moet daai snor. So kom jy het nou die ek en sê kom ek en Kate was nou in 'n verhouding. En julle moet nou soen in 'n toneel, Binnelanders. Dan sou ek byvoorbeeld nou Waar is Henry, 'n is jy op kussing? hierdie Nee, webwerf? ons Wat kort 'n weg? kussing. Nee, my hand is Okay. Oor die hand. Het jy geoefen op jou hand? Ek geoefen op my hand. So ek sal net stadig begin. Ek kan nie kyk nie. En dan Ja. Maar het jy die kyk gedoen nou? O, sorry. Sorry. Was daai okay gewees, Henry, daar so? So ek sal so lyk. Onthou ja. Sy gaan verseker bly. Jy is so Sy gaan skeel, jy verseker kyk dwars deur 'n Maar ek meen as jy mos opgerolde nou housepipe. naby kom, dan moet jy mos nog steeds in Een die oog oë hel toe, kyk. die ander een hotel toe. Ja. Ja, dit is net wat ek meen, dis hoekom ek in acting sou ingegaan het. Ek het toe nou nooit in daai Ek meen, ons het al bietjie geact, nee. ek en Rikus, maar Ja, ons het Moet al. julle bietjie op binnelanders kry, actually. Dalk moet julle Hoorie, inkom maar vir sê 'n vir hulle. As pasiënt. kwaal of ietsie. Sê vir hulle. Ja. Ons sal Dalk moet julle prostaat getoets word. Miskien moet daar in die A-storie 'n tipe van 'n prostaat. Ek dink soos julle het Storyline. regtig twak gepraat en soos dit julle nie in 'n goeie situasie Dit sal gekry. Maar eintlik gooi 'n bietjie vir ons 'n woordjie. Ons sal regtig af hou om 'n klein verskyning Sê te luister hierso, maak. bring bietjie die manne daar in dat hulle getoets word. Dat hulle ons sal as hulle Wat noem ou mens daai mense wat net so in die extras. Extra's. Maar jy wil nou nie Nee, ons wil hom iets Jy wil, ja. beter sê. So as jy hulle wil wil hê ons moet audisiefoto's van ons prostaat kan stuur, dan kan ons. Yes, verseker. Want myne is gebleach. Hulle gaan moet kyk wie se like Jou die mooiste ballon, op skerm. jou ballonknoop. Ballonknoop is gebleach. Ja. Ons sien so die prentjie van die ballonknoop. Oh, Henry bring gou 'n foto van 'n ballonknoop op. Dis die mooiste beskrywing. Ballonknoop. Wat lag jy? Ja, nee. Oh. Ag nee. Ballonknoop. Oh, daai is funny. Daai is funny. Nee, ek meen dis die mooiste beskrywing Daai is soos, Vir ja, dis vir 'n agterend. yes. Ja. 'n Fondament. 'n Ballonknoop. Vir die deur na die prostaat toe. Yes, ja. So asseblief stuur julle foto's en hulle sal definitief wel sien hoe dit Okay. lyk. Ons sal dit vir jou stuur en dan kan jy miskien net vir hulle wys. So daar. Beautiful dat ek ook kan kies en nie soos ja, in die verleentheid Ja, net vir jou kan hoor, kyk gou lyk hierdie ou se Kyk gou-gou. ballonknope. Terwyl ons op daai topic is, kan ek gou vinnig 'n storie vertel? Want dit is nou- Asseblief, asseblief. So dis nou pelle van ons. Ek was nou nie self. Hulle het gaan jag. Ja, is altyd die pyl. En toe deel twee ouens 'n tent. En hulle daai eerste aand vat hulle mos aankomsagressie en toe gaan slaap hulle 3:30. Toe pas die een chommie nou op sy bed uit in die tent en die ander chommie wil net voor hy gaan slaap sy tande borsel. En hy gaan en hy het sy tandepasta, maar hy's in sy dronkenskap, kry nie sy tandepasta nie. En hy grou in Piet se sak, die chommie. En dis donker en hy grou en hy kry toe 'n buisie en hy sit en hy borsel sy tande. Hy word wakker die volgende oggend. Henry, ek lieg nie. Sy hele bek hang so. Nou, hulle dog hy het 'n hartie geslaan hierdie nag. Iets stroke het nou gekry. gebeur. Daar na lank gesukkel toe kom hulle agter hy het die vorige aand sy tande met ambysalf geborsel. Dis regtig. Dit het regtig gebeur. En toe 'n week later het hy 'n amby in by sy mangels. Maar liplam van Ja, kan jy amby glo? saam. Ja, Daai hy hy maak hy hy laat hom ontspan so die anus. relax, ja. Ja. Dis vir Dan daai kyk hoe leer julle my ietsie. Nee, Kyk of nou. leer jy ook nou iets. As jy 'n amby kry, dan weet jy nou. Luister. Jy kry Ek gaan julle bel wanneer daai ek- selfie het jou pipetjie ook wat jy nou wat jy hom in Ja, die exhaust druk. toe hang hy nou so die volgende dag. Ja, toe per ongeluk nou, jy weet. Jessie, maar hang dit daar Maar ware ook so as verhaal. mense dan aan. Ja, jou Dink jou so, hoor, ek sal ding. bietjie kan sien hoe iemand loop, dan weet jy Dan weet jy amby amby self. Hy het amby self in. Dan weet jy hy's ontspanne Sien vir jou. by die anus area. Kyk op daai noot, nê. Ons het vir jou 'n drankie ingegooi in jou verseker beker in. Great, want ek kom Ja, 'n baie spesiale drankie wat nou agressie hê hier by julle vandag. waarskynlik, dis nou die eerste keer weer sedert in die bos wat jy gaan drink. Nou moet jy vir die mense sê wat raai wat is daarin. Moet ek raai wat is hier in? Ja. Jy kan eerlik wees. Ja. Wat is daarin? Water. Dit pas by jou persoonlikheid. Persoonlikheid. Skoon, helder gedistilleerde Oh, water. beautiful. Skoon. Baie lekker water Ja. weer. Ja, Chilled. chilled, boring. Ag, bedoel, sorry. Nee, dit is nie wat ek Boring. Ja. Een Hoorie, kleur. as daar nou een gas is, dan gaan nou eerlik met jou wees. Wat ons graag weer sal wil, ons is klaar. Wat ons graag sal weer hier sal wil hê, is dit jy. Jy moet Dankie. terugkom. Asseblief. Ek gaan weer kom Ek voel ons het nog 'n episode. Maar eers as jy Pretoria toe getrek het. Yes. Ek is nou besig om my garage te omskep en jy kan daar by my kom bly, hoor. Is dit? Daar nie. Ja. Ag, okay. Jy kan hier in die studio bly ook. Beautiful. Dis bunkerbed hierdie. Ja, dit pas nog, maar ek is Dis 'n ek is sleeper couch. kort genoeg vir As jy hierdie. ja, uitgestrek sy pas op haar. Yes, verseker. Sal vir ons Kan lekker hom net wees, jy. so swaar. Jy dubbelbed. Want ek het dubbelbed. Skuif hulle teen mekaar, jy dubbelbed. Ja. It's funny, shame. Ag, shame. Maar ja, ek dink dis 'n goeie idee. Ek Maar jy dink- moet weet ons Ja. Ek kan jou beloof, mense gaan sê kry haar weer. Hulle gaan kom Sal en jy daar wil en of was sê dit nie vir jou jy lekker kom. nie? Nee, ek wil nie weer kom nie. Oh, tog, Dis nie lekker saam met gewees. julle nie. Nee, maar ek verstaan. Hoorie my Hendrik, sal jy weer hier binne wees as jy terug is nie, hoor? Okay, sal jy weer kom as dit net ek is wat aanbied? Yes. Okay, ek verstaan. Fuck. Verstaan. Ek het dit geweet. Ja, ek ook. Dis die meeste van die gaste sê hulle Mens sal moet net weer eerlik kom. wees, né? Eerlikheid kry jou nogals ver Dit in die bring jou lewe. ver in die lewe. Kyk, dankie dat jy by ons kom kuier het, hoor. Baie mooi. Ons wil net ons eindig maar met 'n soengroet. Dit was so lekker hier by julle, dankie. Dankie dat jy gekom het vir die moeite, hoor. Dit was regtig baie lekker. Laat ons Hendrik, jy kan kat net voor ons soen, hoor. Okay, die oë, onthou die oë. Bye. Bye.